besig met die weerlees te weer weer begin oor magie woorde en asseblief ek gaan nie 'n Harry Potter wees wat vir magie gaan leer nie. Hierdie magie woorde is die goed wat ons gesê het. Laasweek het ons gepraat oor dankie. As jy vir iemand vir jou kinders iets gegee dat jy sê, wat is die magie woord? Dankie mamma, dankie papa. Nou vandag gaan ons kyk na jammer. En dit is ook al een baie, baie moeilike een, jammer. Nou, dit is een baie belangrike tekstvers, wat ek vir jou wil lees, is Hosea 7 vers 14, wat sê, dit is toch God wat die woord, ook roep hulle nie van harte na my nie, maar jammer op hulle bede, ter wille van koring en bos, kerwe hulle, hulle self stikken, hulle is opstandig teen my. Nou wie van julle het al ooit jammer gesê vir voorwerp waar teen jy vasgeloop het of daar omgestamp het, 'n lewelose ding? Nou jammer. Sorry. Of het jy al ooit jammer gesê as iemand iets op jou boos? Net in Suid-Afrika kry jy dit. Ons almal doen dit. Ons sê nogals baie jammer oor baie goed. Ag, jammer. Kan ek asseblief 'n flat white kry? Ag, jammer. Kan ek nog suiker kry? Ek is jammer. Maar ek is allergies vir tomaties. Of, ek is jammer. Kan jy net bietjie die sit daar saam tussen? Die vraag is, is jy werklik jammer? En iets wat my tot in my klein toontjie wat omkink, is wanneer iemand sê, om een skof is met jou, en dan sê, ach, het jammer, dit is wat het is. Nonsens. Nonsens. Dit is nie. Jy is nie jammer nie, want jy het dit dag gevoel gedoen. En dit is waar ons hierdie ding van jammer het in ons woordeskap ingebouw het, want ons is nie jammer nie, en so maak ons ook teenoor God. Ek is jammer. Jy sê jammer, daai woordjie is daar so baie in toegesluit, wat ons mis, wat ons sien raak die samelewing van bosigheid en mense wat foute maak. Maar ons sien nie raak wat jammerte eindelijk kan in ons levensbring. Want waar is jammer neem jou vooruit toe? Om net een jammer houding te hê beteken niks nie. En dis die probleem waar ons in Suid-Afrika hier ook in ons samelewing leef. Ons is so jammerig. Jammer dat ek nou maar hier is. Jammer dat ek nou maar vandag met jou praat. Jammer, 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 maar daai jammerte is wat God irriteer, dit kom nie vanuit die hart uit nie. Dit is maar net van 'n manier van lewe. En dit bring nie ons vooruit toe nie. Maar baie keer hier jammerte wat ons hoor in die lewe is omdat ons uitgevang is. Kom ons praat met die politiek. Sal die politieke mense enigszins gestop het met wat hulle gedoen het as hulle nie ingevang is? Sal jy gestop het met wat ook al jy nie besig is? Ek weet nie waarom jy besig is. Maar sal jy stop al mee as jy ingevang word? Of sal jy nie sê, sorry? En toch meer aangek met waarom jy besig is. Jammer, waarlike jammerte kan jou net bevoordeel as dit werklik waar 'n hartsding is. Hy sê iets, God self, hy sê, ek sien julle is jammer, op julle bed is jy so jammer, maar jou hart is opstandig. So daai jammerte beteken niks, en wat ek optel in die teksverse is,
is so jammer. Maar hy is net jammer sodat hy kan kry van dit wat hy van God af wil hê. So jammer dat hy ek in die saad in die goed moet hou. Dis hoe ons ook in die samelewe is. Ons is net jammer dat jammer sodat dit my in die heilige posisie kan bevoordeel, maar vat my nie voor. Dis wat dagmaal vir ons vertel vandag. Dagmaal vertel vir ons, as jy werklik waar 'n lewe van wil hê wat vorentoe moet gaan, moet jy werklik waar jy aan is. Die kruis is betaal, maar dit betaal werklike vergifnis wees. En dis nog 'n ding in die kerk wat gebeur is, ons sê vir mekaar, jy is ok, maar jy is nie ok nie, want daar is nie verandering. Daar is nie jammer te nie. Maar jy is ok, want jy gee maar geld vir die kerk, en jy maak die koffie, tee, en vir die kerk, en dan voel ek ok. Daarom is jy ok. Is iets nie ok nie. As jy nie werklik waar een hartsverandering in jou lewe het, gaan daar jammer te wat jy nou voel, niks help wat jy enig voel. Maar moet werkelijk waar een verandering in ons levens plaas, want dan moet een werkelijke jammer terwijs. Jy weet, ek hoor dit toe ek klein was, sê het baie, ek was hier van die ouwe met baie moeders gelanker jammer. Jy weet, so ek het baie pak gekregen. Maar jy is net jammer, so ver net jy kan vervoer ek jammer, so dat hy pak so lang nie te hulp met jy sê, of hy stel. En dis ons met God. Ons is net jammer so dat die straf nie te ernstig is. Maar God nooi ons vandag om jammer te wees so dat daar verandering in ons lewens kan plaas. Want waar verandering in ons lewens plaas vind, word ook groei. En waar groei plaas vind, word verandering. En waar verandering plaas vind, word vir. Ek het dank toe, ek het al baie met julle gevraag, ek sê, hierdie ding in die kerk het my verlang gevra, is ons preek elke keer oor vry, maar ons is nie vry. Ons is nie vry. En Jesus kom en hy sê, ek het gekom om jou vry te maak. Maar al hoe dat vry gekom is, al werkelijk waar die hartsverandering kan in jou lewe. Maar jy sien hoe kleef. Hoekom kan ons nie vry te beweeg? Want ons eerst hou ons terug. Jy sien wat ons eerst wil maar jou net nie verdoen. Dink nou die laatste fight met jy met jou man jou vrou gehad het. Jy weet, jy is so verkeerd. Jy weet, jy is so verkeerd, maar jy sal alle fight net so dat jy kan verdoen. En hou jy nog nou? Dit is die probleem, want ek wil nie, jy weet, laat my dink, ek dink ek het dit al vir julle vertel, van die oukie wat saam met sy baale in die kerk was, en sy baale sê vir hom, Pietie, sit, ek wil nie mama, Pietie, jy moet sit, wil nie mama, Pietie, as jy nie sit, jy gaan ek jou pak geef, as sy dink, hy sê, mama, ek sit nou wel op het pak dit mis, maar jy binnen kan staan, is dit nie ons opvang is dit ons eerst is ons wil nie ons ego's laat meer nie want ek wil recht wees ek wil wen daar is niks verkeerd om te wen nie maar jy moet op die rechte manier verrechte plikken en dit is wat ego bring ons moet altyd bewus wees van wat ons kan terughou so dat ons die voorde kan. Wat is die ding is, God beweeg en hy moet beweeg. Maar as ons nie saam met God beweeg nie, bly ons achter. En as ons achter bly, wys ons baie goed wat God in ons lewens wil doen. Een ou het gesê, Richard Rohr, en die volgende gesê, the ego hates losing even to God. Ek wil
wat vir jou vandag uitgooi. Weet jy nie jammer oor dit. Dit waar jy vandag dan met nagmaal in jou gedagtes van. Dit jammer dit, die woord jammer. Werklik waar. Die effek in jou lewe sal hê. Jy het nie werklik waar in jou hart 'n verandering oor. Dat beteken dit is 'n grootse probleem wat God Jesus met die Fariseërs maak. Hy het gesê julle doen alles wat julle dink. Maar julle hart is nie in die Here nie. En God nooi ons as ons werklik waar 'n connection met God wil maak vandag. Is kom ons los die ding wat taal. Kom ons begin die hart met maak. Kom ons begin met die hart na God uit. Open the eyes of my heart, Lord, so that I can see you. Jy weet wat, jy ons allemaal kan, een fantastische volk voor, wat ek met my ego in stand kan. Maar jou hart kan nie van God leeg nie. Ek wil jou nooi vandag, dat hierdie hartstuk van jammer, Jesus begin vandag, met naam. Dit wat jy verkeerd is, dit wat jy nog nie belei het in jou lewe. Maak haar vanaf. Jy weet na verlede week, so ongeluk wat ek jou vertel het, wat ook ons gespaar het. Is dat ook op jou drie mense voorlede. Kan net so wees, dat dit jou tyd is. Is jy jammer genoeg? Dat is jou so ek wil jou nooit vandag net vir een paar oomblik vir jou oor toe maak en ek wil jou geleentheid gee vandag werklik waar want ek het begin om vir jou te sê kyk waar is ons al in die wêreld wat hulle selfs besig is om Bybel as wapens te klassifiseer in sekere state in Amerika. Hulle is op die huidige oomblik besig in die parlement om 'n komitee saam te stel dat alle kerke in Suid-Afrika geregistreer moet wees sodat hulle dit wat gepredik word, dit wat geleer word, kan word. Is jy weg, om werkelijk waar, om moet ek met ons nie kunnen doen. Heer, baie dankie, dat ons een geleentheid het, om jou werkelijk aan te wees. Dat ons werkelijk waar ons voor jy kan voortmoedig het. Sê Heer, dit wat ons verkeerd het, jou werk, help ons om voordat die kan probeer, so dat ons kan groei, so dat ons meer kan verstaan, wat vergifnis vir ons inhoud. Maar help ons om al die ego's in ons lewe, wat ons terughou, in die werkheid te ry, so dat ons voordat die kan gaan. Want ek vir elke van ons hier, dat ons net so bewus sal wees, en dankbaar sal wees, vir dit wat Jesus Christus ons gedoen het aan die kruis. Dis wat nagmaal sê.